Jou childhood dream gewees? Myne was, toe ek 25 jaar oud is, toe wil ek my eerste huis gekoop het en ek wou altyd 'n veearts geword het, maar in dieselfde tyd wou ek something perde gaan studeer het om beter te raak daaraan, want dit is 'n groot passie van my. Right, vandag is ons al so 26. Het ek al my eerste huis gekoop? Nee. Het ek daai veearts study ding gedoen? Nee. Ek het absoluut niks bereik in daai opsig van my childhood dream nie. Maar wat ek nou eers op 25 moes besef het, waar ek eers 'n bietjie breins moes gekry het, is jy gaan meer as een inkomste moet hê om alle uitgawes te dek. Dit val nie net uit die lug uit nie. En dis waar ek my grootste fout gemaak het. Ek het meer as een inkomste strome gehad, maar hulle het my te min betaal. En ek het nooit gedink hierdie aanlyn besigheid ding kan werk nie, tot ek regtig so desperaat geraak het dat ek besluit het, kom ek kry meer inligting en weet jy wat, kom ek doen dit. En vandag kan ek myself knyp en ek is spyt dat ek nie al 10 jaar terug met hierdie begin het nie. Want as ek 10 jaar terug begin het, het ek nou al definitief my eerste en my tweede en my derde huis gekoop. Maar okay, tyd, ja. 'n Mens kan nie tyd terugdraai nie, maar 'n mens kan die beste saak van nou maak. So as jy ook daai persoon was wat nie jou childhood dreams kon uitlewe nie en op watse ouderdom ook al nou besluit it's time, jy is op die regte plek. Ek kan jou wys hoe stap vir stap. Ek volg 'n uitstekende done for you besigheidsplan met, soos ek nou maak, face on video's of face off video's. It's all up to you. Alright, gooi vir my 'n comment hier onder wat sê hi en ek stuur vir jou al die inligting.